Dag ze, hier op een pas. Of ze is alweer hier. En het is lekker om je te weten. Dank je, ik kan je dat keer nou zien, maar jij ziet mij. En ons wil zomaar net voor jou uitdoen om rustig te wezen en lekker te luisteren. Ons is weer ons gast Cornel Steenhuis. Hier bij ons, Cornel. Baie welkom. En mens weet Apri. Wat kan ik doen om het voor jou meer te laten welkom voelen, maar ik geloof, jij beseft dat en jij ziet tussen die mensen wat jij lief hebt en mensen wat je geniet. Ons thema vandaag gaan wees, besparen. Ik denk wat zo min van ons rare gerecht krijgt in de tijd zoals hierdie. En Cornel, ons allemaal weet ons moet sparen. Ons allemaal weet het. Maar ons allemaal doen het niet. En ons allemaal krijgt die recht niet. En ons allemaal sukkel om in die gang te blijven. En ons wil so'n bietjie met jou gesels daaroor, omdat ons dalk nie genoeg inligting het nie. En jy ons dalk kan help wat dit betref. So, baie dankie Cornel. En, ja, dankie Janie, ek voel welkom. Dankie. ja, soos jy sê, ons weet ons moet spaar. Maar misschien moet ik net verduidelik hoekom ek dink dis nodig dat mense moet spaar. Want baie mense dink, ach, hoekom? Ek kan nie die geld saam met my vat as ek doodgaan een dag nie. Hoekom moet ek ophoop? Hoekom? Ja. Ek dink die eerste goeie rede is, nie allemaal van ons verdien groot genoeg salarisse om genoeg te hê elke maand, na al die rekeninge betaal is, om die dingetjie te kan koop wat jy graag wil hê nie. Of om die dinge te kan doen wat jy graag wil doen nie. En party van die goedjies kos duur. So ek dink die eerste ding is, mens spaar om nie nodig te hê om skuld te maak om die ding wat jy wil hê te kan bekom nie. En dis 'n belangrike konsep. Dit het nou deesdae so maklik geword om net te sê, ja, asseblief geef my 'n kredietkaart wat jy hier oor 'n e-pos gou vinnig vir my probeer verkoop, of op 'n SMS te sê, yes, vir die lening wat een of andere instansie jou aanbied. En vir alles daar iets is wat jy so graag wil hê en jy kan dit nie bekostig nie. Maar skuld maak is mens kry goeie skuld en slegte skuld, maar dit is nie die oplossing vir om 'n aardse dingetjie aan te skaf al nie, of om 'n bietjie plesier te hê vir 'n oomblik en agterna moet jy die rekening afbetaal nie. So my beginsel en raad is altyd spaar 'n bietjie, sit 'n geldjie weg dat jy kan die dingetjie wat jy wil hê kan koop op die ou einde. Werk met 'n plan. Werk daai plan uit, werk uit hoeveel jy nodig het en sit dit weg tot jy die geldjie het om dit te kan koop. Die ander groot rede wat ek dink het nodig is vir om te spaar is want life happens. Dinge gebeur. Die onvoorsiene. Jy weet nie wanneer gaan jy oor 'n spyker ry en jy gaan 'n nuwe tyre nodig hê of 'n nuwe band vir jou kar nodig hê nie. Jy wil dalk jou kinders 'n bietjie op vakansie vat en dit kos teestaal verskriklik baie geld veral met kinders. Of jy wil 'n nuwe huis koop en jy het 'n deposito vir dit nodig of jy wil 'n nuwe kar koop want hy is nou stikkend. Of die kinders se universiteitsonkoste wat nou nie noodwendig onvoorsien is nie, want jy weet dit kom. En dan natuurlik jou eie aftrede. Okay, want jy, ek dink jy mens sal ooit genoeg hê by aftrede nie, want mens weet nie wat lê voor vir jou nie, of wanneer jy gaan dalk gedwing wees om af te tree nie. So, dit gaan oor om 'n geldjie weg te sit vir die dinge wat jy nie kan beheer nie, en nie kan voorsien nie, en ons noem dit doelwitte in my bedryf. Jy sal dit dalk noem 'n rede of iets waarvoor jy spaar, ek noem dit 'n doelwit. En nou, ons praat van verskillende doelwitte oor verskillende termyne. Nou, wanneer ek praat van 'n termyn, bedoel ek hoe lank jy die geld kan spaar voor jy dit nodig gaan hê. So mense kry korttermyn doelwitte wat jy vir jouself kan stel, soos jy weet ek wil Desember met 'n vakansie gaan en ek het soveel geld min of meer nodig, so moet soveel wegsit om daarby uit te kom. Dan kry ons mediumtermyn doelwitte wat jy byvoorbeeld sê ek wil 'n huis koop oor 3 jaar en jy weet jy gaan nie, wil die huis min of meer in vandag se waarde moet soveel werd wees. En dis moet jy soveel spaar om daarby uit te kom en dan kry ons langtermyn doelwitte. Dat ons dan nou praat van enige iets oor 5 jaar. Soos jy gaan vir jou aftrede spaar of jy weet jou kinders gaan eers oor 18 jaar wat jou kind is nou eers gebore universiteit toe. Dis 'n langtermyn waarvoor jy dan weet jy het tyd om die geld weg te sit vir daai doelwit. Ja. Ja. Nou Cornel, jy is 'n finansiële adviseur. As ek die vraag vir jou kan vra om te sê wat is die beste manier om te spaar of te begin te bespaar? Wat sou jy
mense antwoord. Daar is so baie opsies, dis die probleem. En ek dink, ek kry so, jy praat altyd van die man op die straat, Jannie, maar ek kry mense wat nie in my bedryf is nie, jammer, want hulle so toegegooi word met die opsies. En al die maatskappye adverteer so agressief en laat hulle eie produk altyd so die beste klink, laat het so moeilik is of moet wees vir mense wat nie, soos ek elke dag daarmee werk, nie te kan besluit wat is die regte manier om te spaar en wat om te gebruik nie. Maar die eerste ding is, jy moet weet waarvoor jy wil spaar. Jy moet 'n doelwit hê. Okay? Want om vir my om vir jou te kan help kies wat 'n produk reg is vir jou of wat 'n manier om te spaar reg is vir jou, moet ek weet wat is jou doelwit. En ek moet weet hoeveel jy beskikbaar het om te spaar. Wat kan jy bekostig om te spaar? Want help ek sê vir jou, jy moet R10,000 'n maand spaar, maar jy het net 5 nie. So daai twee, voordat jy hulp vra of hulp kry, of daai vraag wil antwoord vir jouself, is dit die twee goed wat jy vir jouself moet uitklaar. By doelwit en hoeveel kan ek bekostig? Ek dink almal met wie ek praat sê altyd vir my hulle wil, want hier is my vraag altyd, kom ek vra vir jou, okay. As inflasie sê nou maar 6% is, ons neem inflasie nou maar aan van 6%, kom vra jy so, weet jy wat inflasie is, Jannie? Weet jy wel wat inflasie is? Okay, maar kom, nou, dalk is daar 'n kyker of twee wat nie weet nie. Inflasie is basis die koopkrag van jou geld. Met ander woorde, jou geld se waarde en wat jy daarmee kan koop. So as jy vandag iets koop vir R100, oor 10 jaar gaan jy nie dieselfde hoeveelheid goed kan koop met die R100 nie. So al het jy nou 100 en jy daai R100 weggesteek en jy daai 100 nog steeds oor 10 jaar, het jy nie die 100 verloor nie, jy het hom nog steeds, maar die 100 is minder werd. En daar die aksie of krag word, koopkrag van jou geld word inflasie genoem. Okay. So as die geldwaardevermindering as jy dit so kan stel oor tyd 6% is, nê? Wil jy mis nou daarom hê jou geld moet meer as 6% groei, want jy wil daarom nie net hê dit moet dieselfde bly oor tyd nie. Jy wil mos hê dit moet meer word, reg? So almal wil hê hulle geld meer word. So as ek vir mense vra, wat is jou verwagte opbrengs? Of hoeveel wil jy jou geld mee moet groei? Dan sal hulle antwoord altyd soveel as moontlik. O ja. Maar die oomblik as ek vir hulle vra, okay, hoeveel is jy bereid om te verloor om daarby uit te kom? Dan is amper almal se antwoord niks. Maar dit werk nie so nie. Daai konsep van hoogste rente met laagste risiko bestaan nie. Want vir elke bietjie ekstra persentasie wat jy inflasie wil klop, wat jy wil beter doen as inflasie met jou geld, moet jy bietjie risiko neem. So as jy wil hê jou geld moet groei oor tyd, moet jy risiko neem. Dit hang dus af van die bate waarin jy belê, hoe daai geld sal groei. En dan is dit nou my werk as adviseur om vir jou te probeer bepaal waar is jou middel van die pad. So hoeveel risiko's jy bereid om te neem, gaan jy nog mee kan slaap in die aand teenoor die hoeveelheid waarteen jy wil hê jou geld moet groei of waarteen jou geld sal moet groei om uit te kom by jou doelwit oor die termyn beskikbaar. Ekskuus man, ek val jou nou in die rede, maar ek wil dit graag vir jou vra. Ek was nog altyd bang vir risiko belegging. Omdat dit mens bang maak. Maar jy, wat jy eintlik sê is, jy kry nie meer 'n belegging wat nie 'n risiko in hom het nie. Ja, kom ek verduidelik vir jou die verskillende bates wat jy kan koop met jou geld, dan sal jy verstaan. Want dan sal ek by elke bate vir jou uitwys wat is die risiko en wat is jou moontlike verwagte opbrengs wat jy kan verwag. Okay? So daar's 4 hoofbates wat jy kan koop om jou geld te laat probeer groei. Die eerste een is kontant. So jy kan nou die geld in 'n bankrekening gaan sit of in 'n geldmarkrekening gaan sit of in 'n vaste deposito-rekening sit en jy gaan 'n sekere persentasie kry. Okay. Ja, daar's geen kapitaalverlies moontlikhede nie. Alhoewel dit het al gebeur met sekere insidente in die verlede, maar dan nog net een keer in my lewenstyd het dit gebeur. Laat daar is van jou geld weggevat uit jou bankrekening uit oor iets wat verkeerd geloop het. Ek wil nou nie ingaan op dit nie, dan raak ons te tegnies, nê. Maar dit is baie skraal, dit het nog net een keer gebeur. So, dit kan gebeur, maar met kontant is jou risiko die laagste om enige kapitaal, met ander woorde die geld wat jy ingesit het, te verloor. OK? Maar daar is 'n risiko. Daar's 'n risiko dat jou geld nie gaan trek hou met inflasie nie. So daar's 'n risiko dat jy jou geld spaar in 'n spaarrekening wat vir jou 5% rente gee, maar inflasie 6%. Met ander woorde, dis inflasie risiko, want jy verloor eintlik koopkrag in jou geld teen 'n persentasie per jaar.
verloor jy eintlik in groei. So dis kontant. Ja. Okay? Die tweede ding wat jy kan koop is, in Engels noem ons dit bonds, effekte. Ek noem dit altyd 'n IOU. Jy leen geld vir iemand anders om hulle skuld af te betaal. Dis eintlik waaroor dit gaan. Nou, dit kan 'n groot korporatiewe instansie wees of dit kan die staat wees. Jy hoor gewoonlik as hulle adverteer retail bonds of government bonds, of dit is hoe hulle dit adverteer. Nou, hoe bond werk is, daar's 'n termyn daarin gekoppel. So, sê nou maar, een of ander groot korporatiewe instansie sê, ons het baie skuld, ons gaan bonds verkoop, maar ander woorde, jy koop 'n bond by ons en ons vat dan jou geld om ons skuld te delg en dan beloof ons vir jou om dit vir jou terug te betaal teen 'n vaste rentekoers. Dan gee hulle vir jou rentekoers waarvoor hulle terugbetaal, hulle hou jou geld vir daai termyn, jy kry in die tussentyd, kry jy wat hulle noem coupons, wat dan nou die rente op wat hulle vir jou beloof het vir jou uitbetaal. Nou, die risiko daan verbonde is dat hulle op die einde van jou termyn, sê nou maar jy het 'n 3 jaar termyn of 5 jaar of 12 jaar of hoe lank ook al, gaan hulle terugkom en sê, oeps, kan nie jou terugbetaal nie. Ons noem dit 'n default risk. So die persoon by wie jy die bond gekoop het, kan nie jou kapitaal vir jou terugbetaal nie. So daarmee jy nou maar net seker maak dat jy huiswerk gedoen, by wie jy dan nou die bond koop in die eerste plek. Die ander risiko hierin verbonde is, laat jou rente wat jy verdien, is minder as wat die rentekoers is, want tydens die termyn wat jy die bond voor gekoop het, het die rentekoers dalk nou opgegaan. So dit is belangrik dat jy dan gaan kyk na wat ons noem duration risk, so die tipe verband wat jy koop, die termyn van die verband, en dan default risk. Nou, as jy in my bedryf hierdie tipe iets koop, dan koop jy dit gewoonlik by mense wat klaar vir jou navorsing gedoen het om seker te maak jy gaan nie jou kapitaal verloor nie. So ons sien dit ook as 'n redelike lae risiko belegging, want jy weet jy gaan jou geld terugkry. OK. Maar die rente risiko is nog steeds daar. Maar mens weet ook nooit verseker nie, want enige iets kan skeefloop. Die derde ding wat jy kan koop is eiendom. Nou, daar's 'n paar maniere om eiendomme te bekom, maar kom ons praat net gou-gou van 'n huis. As jy 'n huis koop en 'n eiendom byvoorbeeld, dan kan lang gesprek hê oor of 'n huis waarin jy woon regtig 'n bate is of nie. Maar gou vinnig oor dit. Hoe dit werk is, by eiendom het jy twee rente in, het jy twee strome van groei. Jy het kapitaalgroei en inkomstegroei. Want jy koop die huis vir 'n prys en dan oor 'n paar jaar verkoop jy die huis vir 'n hoër prys. So jou geld wat jy ingesit het om die huis te koop het gegroei, want jou waarde is nou meer waarvoor jy het verkoop. Jy het wins gemaak, okay? Dis die een kant, maar die ander kant is jy kan die huis uitverhuur en dan nog 'n huurinkomste bo op dit ook kry. En daai huurinkomste gaan ook elke jaar op. So dis wat eiendom 'n goeie belegging maak, is die feit dat jy kapitaalgroei en inkomste groei het. Okay? Die risiko daar is die eiendomsmark. So ja, jou eiendom sal dalk altyd groei, maar dit gaan jou dalk langer vat om by jou doelwit uit te kom as wat jy beplan het. En dis baie sensitief vir markomstandighede en vir politieke omstandighede. So dit is moeilik om te bepaal. En op die stadium waarmee ons sit met eiendom is bekostigbaarheid van huur. Onthou, in my bedryf praat ons nie van huise nie, ons praat van komplekse en malls. So mense, winkels staan leeg. Want mense kan nie dit bekostig om die huur vol te bring nie. En hulle kry nie nog huurders in nie. So hulle stoot nie die huur op nie. Hulle hou die huur dieselfde net om die huurders binne in die winkel te hou. En die elektrisiteitskoste gaan op en water gaan op en alles gaan op. So dit maak dit vir hulle al hoe duurder om die huur te bekostig. So dis die risiko's daaraan verbonde. En dan jou laaste ding. En ek dink dis waarvan jy praat, is aandele. Aandele kan vir jou oor 'n lang termyn die beste potensiële groei gee van enige ander bate beskikbaar. Maar aandele gaan op en af op 'n eerlikse basis. As jy dit sou gaan dophou op 'n grafiekie aanlyn, sal jy sien hoe wissel 'n sekere aandeleprys. Nou daar jy weer eens twee maniere van inkomste kry of groei kry, want jy het jou aandeleprys self, hopelik het jy hom gekoop teen 'n goedkoop prys en dan kan jy hom verkoop teen 'n duurder prys. Dis wat almal probeer doen, buy low, sell high. En dan is daar dividende wat verklaar word op die winste van hierdie maatskappye waarin jy die aandele koop wat jy dan ontvang. Weereens twee. So dit is hoekom dit so 'n effektiewe manier is om te belê. Maar dis waar jou potensiële beste groei lê, maar is ook waar jou hoogste risiko lê. So die beste manier om te spaar vir my is eintlik net om te verstaan en te aanvaar wat die risiko is wat jy neem om jou geld te laat groei. Maak dit vir jou sin. Ja. Okay. Ja, nou, dankie. Die punt van 'n belegging is saamgestelde groei. En ek dink dis eintlik op 'n eenvoudige manier wat ek net wil sê. Jy kan daai geld onder jou kussing hou of in die bank sit en jy kan elke maand jou R10 bysit en jou R10 bysit en 'n maand 1 dat jy R10 gegee en jy het R10. En die volgende maand het jy R10 bygesit en nou het jy 20. Die derde maand het jy nog R10 bygesit en jy 30.
Maar die oomblik as jy dit belê en daar's groei op, dan verdien jy rente op die geld wat jy ingesit het, sowel as die groei. So sê nou maar, jy het nou in jou R10 belê in die eerste maand en jy het 'n rand groei gehad. Volgende maand het jy R11 plus die R10 wat bykom, plus nog 'n rand rente. Of dalk heel moontlik meer afhangend van die persentasie groei wat jy kry. Die maand daarna het jy nou jou R22 plus jou ekstra R10 wat jy bysit en dan nou die groei op die R22 en nie op die R10 wat jy net elke maand ingesit het nie. So, die krag van saamgestelde groei is wat dit vir ons moontlik maak om ons geld oor 'n termyn te laat groei. As jy iets net onder jou kopkussing sit teenoor om iets te belê waar jy dan ten minste rente kry, gaan jy dieselfde bedrag insit, maar jy gaan meer op die ou einde uitkry, want jy het jou geld laat werk vir jou. En dis die beste manier om te spaar. Is iewers waar jy saamgestelde groeikoers kan kry. OK, nou, kan ons so 'n bietjie praat oor die opsies wat daar is? Ja. Nou, Jannie, dis nou omtrent 'n episode op sy eie, maar ek sal vlugtig net vinnig so raak 'n bietjie aan 'n paar opsies. Jy kan die bates direk koop. Soos ek nou vir jou gesê, daar's kontant, daar's effekte en daar's eiendomme en daar's aandele. So jy kan nou gaan en die goedjies apart individueel gaan doen op jou eie en self huiswerk doen en kyk of jy dit doen. Ek hou van effekte trusts. Want effekte trusts gee vir jou so 'n bietjie van alles. Dis bekostigbaar en jou risiko's versprei. Omdat jy nie al jou amper al jou geld sit op een wenperd of op een kleur nie. Jy het 'n bietjie jou nie al jou eiers in een mandjie nie. Die kuns van om 'n effekte trust te koop is om eerstens te ding is om die regte platform te kies. So na wie toe gaan jy gaan? En die oomblik as jy nou die platform gekies het van waar jy wil toegang hê tot die mark, is dit dan om die regte onderliggende fondsbestuurders te kies. Vir wie gaan jy jou geld gee om seker te maak daar is groei op? En net 'n onafhanklike adviseur kan regtig vir jou hier help. Ek wonder, miskien moet ek net verduidelik wat bedoel ek by onafhanklik. Jy kry adviseurs wat net vir een maatskappy werk, so hy kan net daai maatskappy se produkte verkoop. Ons niks fout daarmee nie. Dit is dalk die beste produk vir jou. Maar dit is die moeite werd om dalk ten minste net 'n tweede opinie te kry by iemand wat onafhanklik is, wat vir jou enige maatskappy aanbeveel, want jy as individu se behoeftes is dalk anders en jy moet dalk liewer 'n ander platform gebruik. En 'n adviseur sal vir jou kan help om die platform te kies, te weet wat's duur, watter produk om te kies, is dit buigsaam, hoe belastinggunstig dit is, jou help om die fondsbestuurders te kies, want onthou Dis hulle werk om hierdie fondsbestuurders dop te hou, met hulle te gesels, gereeld te ontmoet, hulle dokumentasie te lees en al hulle sessies en opleidings wat hulle gee by te woon om seker te maak dat wat hulle beloof, kom hulle na en laat dit volhoubaar is. As jy eiendom wil koop, praat liewerster met iemand wat 'n spesialis is in die eiendomsmark. Dis nou nie ek nie. Al wat ek net daar wil sê, 'n waarskuwing is wees versigtig vir syndikasies. Doen jou huiswerk baie goed vir mense wat vir jou 'n opbrengs beloof. In fact, dit in die algemeen is vir my 'n groot waarskuwing. As iemand vir jou 'n opbrengs beloof en sê, kom belê by my want ek gaan vir jou 20% opbrengs gee, hardloop weg. Niemand kan in die toekoms sien nie. Niemand. So niemand kan dit vir jou beloof nie. Daar's geen waarborge nie. En as jy 'n produk koop met 'n waarborg op, betaal jy daarvoor. Dis ingebou in die produk. Dis duur. So dan moet jy gaan opweeg, is die waarborg se koste die moeite werd vir die groei wat ek gaan opoffer om daarvoor te betaal. En dan natuurlik direkte aandele. So jy kan nou gaan sit en speel en dink, miskien moet ek hierdie aandeel koop of daai aandeel koop en jy kan gaan sit voor die rekenaar en probeer om 'n lae prys of 'n hoë prys en nou moet ek koop en nou moet ek verkoop. Maar in my opinie, as jy wil met aandele speel, moet jy eintlik die hele mark koop en dan jy 'n miljoen rand nodig. As jy die hele mark wil koop en 'n paar aandele van elke aandeelprys om seker te maak jou risiko's versprei, het jy 'n miljoen nodig. Dan staan nog belastingvrye spaarrekeninge en daar's uittreeanniteite en daar's uitkeerpolisse en daar's baie faktore wat gaan bepaal watter een van hierdie produk is geskik vir jou. So daar het jy gehoor, 'n klomp opsies. Ja. Maar gaan praat maar liewer met 'n adviseur om vir jou te help kies wat is die regte opsie vir jou of dalk 'n verskeidenheid of 'n samestelling van die klomp. Die oomblik as mense praat of iemand praat van beleggings, dan raak mense bang. Kom ons praat oor hierdie piramide skemas wat so opgedek het hier op 'n stadium. Ek weet van mense wat ons sit en seer gekry het. Bitter seer. Mense wat
Nou goed, ons kan nog praten sê, maar dat is eager wat het veroorzaak het. Nou, je kan nog baie goed vir het sê. Maar ons moet wakker wees. Hoe speel hulle mens veilig teen die goed? Want ek kan onthou, vriend van my, het sy hele pensioen verloor. Gaan indruk aan dit in. Ja. Het nie een sin daarvan in. Hy man moet vandag werk. Praat met ons daarover. Ek dink, ek praat met die rechte persoon. Dit is baie moeilijk. Ek kry die mense baie jammer wat dit oorgekom het. Ek sou sê, eerste ding is wat ek reeds genoem het is, versigtig vir beloftes. Die oomblik as iemand by jou kom in 'n opbrengs beloof, wees ja, maar, versigtig. Ek wil nou vir jou aan die rede val, want ek wil vir jou vraag. Iemand, hy beloof nou vir jou opbrengs. Is daar een presentatie op iets wat jy kan sê, as hy over jou sê, ek geef jou 20%, soos jy net al gesê, hardloop. Ja, maar ek het dit as een voorbeeld gebruik. Jy kan 20% kry. As jy in die aandelemark belees, het moontlik oor 'n lang termijn. Okay. Maar, daar is jy een percentage nie. Nee, enige belofte, al is het 5%, moet nie iemand sy belofte vat nie, want dit kom, die punt is, dat jy kan nie beloof nie, want jy kan nie in die toekomst sien nie. Ek dink die tweede ding wat ek net wil sê is, die persoon wat jy nader, moet gekwalificeer en gelicensieer en geregistreer wees om jou te help. Die product wat jy koop, moet gekwalificeer en gelicensieer wees. Nou, hierdie goeders is wydelik beskikbaar op die FSB se webtuiste en die koerante. As dit 'n product is wat jy kan sien, en dit is 'n persoon wat jy kan sien het sy lisensie en hy voldoen aan al die wetlike vereistes, is dit jou tweede ding wat jy kyk. Derdens, versprei jou risiko. Moenie al jou eiers in een mandjie sit nie. Moenie net een ding koop nie. Gebruik gebalanceerde portefeuille. En dan never sell low. As 'n belegging swak gedoen het, bloot net omdat dit gaan gebeur, dit doen baie keer sleg, dan sit deur dit. Want dit is net 'n verlies op papier, totdat jy dit realiseer. So die oomblik is jou geld onttrek wanneer het swak doen. Daar is baie keer motivering aan voor om het te doen, maar die meeste van die tyd is dat jou rede is bly in die mark. En dan, die ander laaste ding wat ek sal sê is, wees versigtig vir fear, maar wees ook versigtig vir greed. Want as jy te bang is om te belê, gaan jy nie groei kry nie, en jy gaan op die verkeerde tyd koop en verkoop. En as jy te gierig is, gaan jy nie wil verkoop wanneer het goed gaan nie, wanneer jy eintlik moet sê, ek het eintlik al dan genoeg. So, van my is die oplossing balans. En ek dink die volgende vraag wat jy nou dadelik van my gaan vra is, okay, great, so nou wil ek belê, maar hoeveel? Hoeveel moet ek spaar? Daar is nie 'n maklike antwoord nie. Ek moet gaan kyk waarvoor jy spaar. So as jy wil iets spaar waarvoor jy weet hoeveel jy moet hê oor 'n termyn kan mense dit uitwerk. As jy moet spaar vir 'n noodfonds, net vir die life happens goedjies, dan sal ek vir nou al sê, ons sê gewoonlik so 3 tot 6 maande se salaris moet jy probeer ophoop een kant. As jy spaar vir aftrede, moet ons bereken op watter ouderdom wil jy aftree en hoeveel geld wil jy hê per maand tot jy doodgaan eendag? En ons neem aan jy leef tot 90 by the way. En dan moet ons uitwerk hoeveel gaan jy moet spaar tot op die ouderdom om daarby uit te kom. Op die einde gaan het oor hoeveel kan jy bekostig, en dan kan ek vir jou sê, hoeveel jy sal hê, as jy dit wat jy kan bekostig belê. En daar is minimums by elke platform, wat die mens ook moet aan voldoen. So, daar is dinge, jy moet met die adviseer praat, en wat ek nou hier gesê het, is nie advies nie, Jannie. Weer eens, sê ek vir jou. So, jy moet maar raad kry, hoe vroeger jy begin, hoe beter. En solank jy bespaar, dit wat jy kan, is dit my antwoord vir jou. Ok. Cornel, ek dink ons tyd hardloop uit, so ons moet bietjie afsluit, maar ek weet nog so daar kom nog episodes wat ons met jou gaan hê, en ek wil werklik die geleentheid gebruik om vir jou te sê, baie, baie dankie. Ek dink mense, is mense wat gaan luister, wat gaan sê, vrug is waar, dit het nou vir my baie beteken. En ons het in 'n groef geval met godsdienst, wat ons gedink het, nie, kan ons nou nie die goed inbring. Dis die lewe waar ons sit. Dis die lewe. Waar gaan ons dit praat? Hulle moet baie meer in die kerk oor die goed praat. Hulle behoort baie meer vir ons kinders in die skole finansiële opleiding te gee, sodat hulle weet om het geld te werk. Ek dink dit is eindelijk die ding waarom ons moet begin. Ja. So Cornel, nogmaals baie dankie. Dis 'n plesier. Jy was werklik sterk, dink jy is 'n goeie persoonlikheid. En ons bid vir jou. Here, ons sal sommer net vir u sê dankie vir Cornel, of vir u sê dankie vir die geleentheid, dat ons sommer net so op en pas kan praat oor hierdie goed en met mense kan praat, want ons gaan deur moeilike tye, Here, en is dit u wat ons daardeur kan vat. As u vir ons in die hand het, Here, as ons u in die hand het, dan weet ons. Baie dankie dat jy ingeskakel het, en ek
bless jou, sien jou, onthou, Vader is vir jou baie lief. Dankie. Tot volgende keer.